Graad 7 is. Vandaag zit ek en julle in tema 4. Ons gaan kyk na tweedimensionele figure. So luister mooi, want hierdie is leerwerk. Jy moet al die eienskappe van die verskillende tweedimensionele figure ken. Reg, die eerste tweedimensionele figuur waarna ons gaan kyk is driehoeke. Nou mens kry 6 tipes driehoeke. Driehoeke word geklassifiseer volgens hulle sye en volgens hulle hoeke. Ons kry 3 driehoeke wat geklassifiseer word volgens sy sye en 3 wat geklassifiseer word volgens sy hoeke. Die eerste driehoek wat ons kry, staan bekend as 'n skerphoekige driehoek, want al 3 sy hoekies is kleiner as 90 grade, so dis 60, 120, 180. Hy het 3 skerphoekies. Dan kry ons 'n stomphoekige driehoek. 'N stomphoekige driehoek, ja, het 1 stomphoek en dit is groter as 90 grade. Dan kry ons 'n reghoekige driehoek. Hy het 'n regte hoek en die hoek is gelyk aan 90 grade. So die 3 tipe driehoeke volgens sy hoeke: skerphoekige driehoek, stomphoekige driehoek en 'n reghoekige driehoek. Dan kry ons die hoeke wat geklassifiseer word volgens sye. Hierdie is 'n gelyksydige driehoek. Al 3 sy sye is ewe lank en al 3 sy hoekies is 60 grade. Dan kry ons 'n gelykbenige driehoek waarvan 2 van die bene gelyk is en 2 onderste hoeke, hoek L en hoek M, is presies ewe groot. Die laaste een wat volgens sye geklassifiseer word is die ongelyksydige driehoek. Hy het geen sye wat ewe lank is nie. So dit is die 6 driehoeke wat 'n mens kry. Dan kry 'n mens 'n gelykhoekige driehoek wat sê dat al 3 hoeke ewe groot is. En dit gaan wees 60 grade, 60 grade, 60 grade. Om die som van al die hoeke van 'n driehoek te bepaal, tel jy die 3 hoekies by mekaar en die som van 'n driehoek is gelyk aan 180 grade. Om die verlore hoek te vind, trek ons die som van die 2 hoeke van 180 grade af om die verlore hoekie te vind. Reg, die volgende deel gaan ons kyk na die verskillende 4 hoeke wat 'n mens kry. Vierkant, reghoek, ruit, parallelogram, trapesium, vleer en jy moet al sy eienskappe ken. Die eienskappe van die 4 hoeke word geklassifiseer volgens die 4 sye, die 4 hoeke en die som van die totaal van die binnehoeke van 'n 4 hoek is 360 grade, terwyl 'n driehoek sin 180 grade is. Reg, die eerste 4 hoek waarna ons gaan kyk is die vierkant. Hy sê vir ons al 4 sy sye is ewe lank. Ons kan 'n streepie maak om te wys dat al 4 die sye ewe lank is. Die dubbelstreepies wys dat al die sye ewe lank is. Al 4 sy hoekies is ewe groot en almal van hulle is 90 grade. Sy hoeklyne is presies ewe lank. Die hoeklyne halveer mekaar. Die som van die binnehoeke is 360 grade, 90 plus 90 plus 90 plus 90. En die teenoorstaande sye is parallel. En die parallel het ons gesê is 'n pyltjie. So daai een is parallel aan daai een. En daai een maak ons 'n dubbelpyltjie. Hy is parallel aan die ander een. Die volgende een waarna ons kyk is 'n reghoek. Sy 2 lang sye is ewe lank. En sy 2 kort sye is ewe lank. Daarom het ons 2 streepies vir die lang sye en 1 streepie vir die kort sye. Dan, sy 4 hoeke is al 94 grade. Sy hoeklyne is ewe lank. Daai hoeklyn en daai hoeklyn is ewe lank. Die som van die binnehoeke is 360 grade. En die teenoorstaande sye is parallel. So daai een is parallel aan daai een. En daai een is parallel aan daai sye. Dan kry ons die ruit. Nou die ruit se 4 sye is presies almal ewe lank, net soos 'n vierkant. Sy hoeklyne, belangrik, halveer mekaar loodreg. Met ander woorde, daar het ons 'n 90 grade hoekie. Sy teenoorstaande hoek is ewe groot, met ander woorde daai hoek en daai hoek is ewe groot. En daai hoek en daai hoek is ewe groot. En sy teenoorstaande sye is ook parallel. Die volgende een is 'n parallelogram. Sy 2 lang sye is ook ewe lank en sy 2 kort sye is ewe lank.
sy teenoorstaande hoeke is ewe groot, so daai hoek en daai hoek is ewe groot, en daai hoek en daai hoek is ewe groot. En sy teenoorstaande sye is parallel. Sit ons pijltjies in, en sy. Tweede laaste een wat ons kry is 'n trapesium. Die enigste eienskap wat hy het, is dat die twee teenoorstaande sye parallel is. Die laaste een is 'n vleer. Hy het een stel teenoorstaande hoeke wat ewe groot is. So daai hoekie en daai hoekie is presies ewe groot. Sy twee lang sye is ewe lank. Sy twee kort sye is ewe lank en sy hoeklyne kruis mekaar loodreg met 'n 90 grade hoekie. Reg, ek hoop jy ken nou al die eienskappe van die tweedimensionele figure, want ons gaan dit vir jou vra in die toets. Ons gaan nou kyk na hoe om die drie verskillende soorte driehoeke te teken.